Welkom bij Nasie in Gesprek hier van Nampo Kaap. Vandaag is die laatste dag van ons gesprekken. En weer eens denk ik, het was een wonderlijke succes. Ons het uitstekende paneellede gehad, die onderwerpen het goed gegaan. En ik denk, hier is die begin van iets groot. Verseker gaan Nampo Kaap van kracht tot kracht gaan. En oor een jaar of drie, denk ik, ons gaan een baie groter Nampo Kaap hê. My paneel vandaag gesels ons oor jong mense, oor landbouw, oor die geleenthede in landbouw, oor die uitdagings, en of landbouw verkoop word aan genoeg mense, of het blootgestel word aan genoeg mense. Jackie, ek wil by jou begin. Jy is een producent, maar jy het ook seuns. En hoe voel jy oor jong mense en landbouw, en wat kry ons reg en waar laat val ons die bal? Ja, ek denk nie genoeg, en duidelik genoeg, want ek het twee seuns en een dogter, en hulle al vir die natuur, en dis lief hier, sluit die ewerskielik my huis, die voortdag kan besef hoe belangrijk... Jou het baie facette, dis een groot lang waardeketting. Andre, ek wil by jou daai gesprek opneem, nie net landbouskole, maar rugby skole ook, maar kom ons staan stil by die land. Dit wat Jackie genoem... Theo, ja, ek was nou bang, jy verwijs ook soos John al die vorige... Ons ervaar dit een bykie anders. Ons het die afgelopen, en ek praat so, waar ek ons aansoeken vir graad 8, passie, by voordele van die landbouwskool, is dat jy die faciliteit af. Is ons al die leerders wat in toelating krijg, die rol wat landbouwskool, passie vir landbouw, en die sektore van landbouw in. Want, so ja, ek denk van die behoefte aan landbouwskool, weet ek dat daar, sprake is, correctie, maar drie landbouw, nieuwe landbouwskole in die Weskaap. Maar ek weet ook dat die Weskaap onderwijsdepartement regtig baie moeite doen met betrekking tot die bevordering van liefde en ook kennis in, met betrekking tot landbouw en landbouwonderrig. Dirk, jy is aan die ander kant, jy is aan een baie sterk akademiese rol wat jy vervul. Voel jy dat die spectrum van landbouwaktiviteite, word het goed genoeg oorgedra aan jong mense as een geleentheid? Tieu, ek denk die heel eerste ding is een perceptie van dit is die prentje en daar met die ploeg nog aan te werk. En ek denk nie, dis die prentje van land. En as mens kyk na die era wat hy logisch het, word dier big data gedryf, op die stadium drijf, dis waar op die stadium drijf. So daar is, ek sien een goeie geleentheid vir jeug en dit is, ek denk nie ons verkoop altyd die prentjie so goed nie. Ek denk nie ons wys altyd die prentjie so goed nie. Landbou is hulle waardeketting en jy kan in landbou betrokke wees. Jy kan op verskillende aspekte uitgestal word. Als word dit, ek was land het, en ek het nou die dag in een van die trekkers gesit en ek het vir een van die ouens gesê, "Oraad, jy moet my gauw net weer een kruiskoers geologie om jou." Ek het die week, hoe gaan dit by jou vraag, my verduidelik wat het dit, en nou wat lyk in die knoppies, wat passie vol krijg. Nee, gesels, sent my boer my van sy leven het hand. Ons het daan begin. Ek oor jeug, praat ons vandag ook oor, omdat daar vir die jeug, oor jylle het reeds oor geloosheidscijfer is, ek en vraag maar, is het vir my die moeite werd om in landbouw in te gaan? Een mens moet na die hele waardeketting kyk en sien maar, daar is oor sit in landbouw. Juist die goeders is die items wat vir ons geleenthede vir die jeug bring. Want ons het nodig dat daar nuwe denke in die landbou inkom. En as jy jou trekker inbring, dan haal ons die ou filter uit en ons sit beter doen. En net so het ons, want die jeugdige energie, dat is die nuwe filter wat jy insit, dit is van jonk al af, hulle uitnooi om te sê mette van die landbou waarby jy kan. Maar ek doen finansies en dit is wonderlik, en net so kan jy verskillende facette, noem dit wat jy wil, dit is, soos wat Dirk sê, ou wat op 'n trekker sit, en stowwerig raak. Thanks, in terms of, how much hours of a day? Theo, I actually come from a farm, drive a tractor last, bursary from John Deere, it's probably one of three, certainly helped, and I was lucky to come from a farming family, and I think that's probably the challenge we sit with, is that, for Jackie, yes, her sons have, and therefore there's a comes through. But for many kids, and we really don't, farm is short. And yes, there's much more, if you go into the cities, some impression of farming.
And I think to me, it really came home to the National Congress and PE and Jeffrey's Bay, actually, two nights ago from Land per Werkliks. And it was really refreshing to hear his story, his perception, which came through his family, and it's to do with our telling the story. And he is so, you know, to get it out there. So I think does attract the general public as well as, you know, from a general public point of view, I would like to think that it's just sparking something, which then might go on to like an agricultural school. But even at schools, if I can put them that way, I'm not sure if there's any emphasis on agricultural to achieve, and, you know, I'm probably making it even create that awareness of people to voorgesteld. Hoe benader tegnologie, dit's finansiering is 'n komponent daarbij. Daar's 'n wye reeks elemente rondom dit. As dit of het reg gedoen word nie, hoe dink jy moet dit benader word om soos ek sê, of landbou moet daai saadjie moet geplant word by die huis. En die ouers moet daai passie uitleef, kinders leer ons maar meer deur dit wat hulle sien as wat deur dit wat jy vir hulle probeer leer. So ek dink die ouers moet die voorbeeld stel en die belangrikheid benadruk dat hoe belangrik landbou vir ons as land en ons as mensdom is. En dan dink ek dit is ook baie belangrik op skoolvlak. So ek weet nie of hulle nog voorligting op skole gee nie, toe ek nog skool gegaan het, het jy voorligting gehad, maar ek dink daar moet 'n tipe van 'n voorligting sessie by skole wees, waar landbou se belangrikheid by kinders moet beklemtoon word, en want daar is baie kinders wat uit dorpsgebiede en stedelike gebiede kom, wat basis niks van landbou af weet nie, of van plaaslewe af weet nie. Kyk, ek het 'n klein toerisme besigheidjie op die plaas, en jy sal verbaas wees hoeveel mense daar kom wat nog nooit op 'n plaas was nie, wat nog nooit 'n skaap in lewende lywe gesien het. Hulle het nog net weet dit is regtig wat belangstelling is geprikkel, en hulle sien Woolies of Checkers of Pick n Pay nie. Kinders wat partykeer die plaas kom besoek, wat hulle nou alles moet bring, dan het die kinders half die persepsie as hulle op die plaas kom, gaan hulle in misstrap oral waar hulle kom. 'N Plaas is verskriklik vuil en 'n plaas stink, en as die mense op die plaas kom, dan daar's baie mense. Mense 'n verwyderde konsep. Ja, en dis ja. Vraag. Die eerste vraag gaan in die unieke posisie dat jy 'n geskiedenis, tradisie amper verby, want die waarheen gas gekry. Die hulle kom dan by jou. En dan die rede hoekom hulle redelik balans die vir ons reeds belangrik dat 'n ouetjie moet inkom, en elke ou moet 'n geleentheid hê, en elke ou moet 'n groei geleentheid hê. So hy moet inkom met sekere ideale, dat 'n geleentheid soos hierdie en verwagting in landbou waar 'n ouetjie sien, en al wat hy hier sien is landbou, maar hy sien nie net plaas. Hy sien trekkers, hy sien. Wat Rian gesê het, daai perspektief is baie belangrik. Beteken dit nie sy pa moet 'n plaas hê nie, want hy kan boer nie. Hy kan dit landbou. En ek dink uit daai perspektief uit, en ons bemark oor die land, en ek dink 'n bydrae was dit jeug het deelgeneem hierdie te ek dink dit is wat uit landbou agtergrond. Baie keer 40 so ook soos ja. Die skep van liefde vir landbou. Dit is 'n punt by ons, en ons is in 'n klein dorpie, is daar byvoorbeeld by 'n landbouskou is daar jeugskou, en dan kom en hy sukkel maar in die kring, maar iets gebeur by julle. Gaan hulle waar die landbou spektrum in? Van die aspek as jy sien hoe jou oudskooliere in verskeie sektore van landbou presteer en begin gesig wys. So hulle gaan reg deur, hulle eindig. Hulle gaan reg deur, en ek wil vir jou sê, daar is ongelooflike beroepsgeleenthede in landbou. Ons is baie positief. Dan moet ek vir jouself ook sê, die onderwysers wat met hierdie kinders werk, hulle skep geweldig verbinding bekommerd. En ek dink dit is dat die media, die algemene media, skep in baie gevalle, spesifiek in ons tyd waar ons nou is,
negatieve perceptie van landbouw. En hierdie ouwens wat nou in landbouw moet ingaan of een landbouwkeuse moet maak, kan voel, joh, ek weet nie, lyk die toekomst so rooskleurig. Ek persoonlijk voel, ons moet een ander perceptie skep en ons moet het definitief met ons in die school doen. Ons doen het wel, ek weet nie of dit wat hulle in die... Ek denk ons het nou die dag die gesprek, wat ek nog die gesprek het iemand van die media my gebel en gevra, wie van die verrechtse of verlinkse groeperings gaan deel wees van jou gesprek? En dis foutief. Die probleem is, daai gesprek word nie deur die linkerkant verlinks of verrechts gedryf nie. Hulle kan nie die oplossing, hulle is nie deel van die oplossing nie. Die probleem is dit nie, maar ek wil terugkom, Rian, ek wil gauw by jou optel. Ek was verlede jaar gelukkig genoeg om by Monsanto se navorsingsaanleg in St. Louis te wees. En wat my opgeval het is, as deel van hulle maatskappy het hulle een maatskappy wat sy naam was The Climate Corporation. En The Climate Corporation is vir al die praktische doeleindes een Silicon Valley IT-besigheid. Dis een klomp ouwens wat weer oor die wereld simuleer, voorspel, programma skryf, maar is absoluut een klomp Silicon Valley IT San Francisco kinders waar hulle sit. Ek sê kinders, jong mense, wat besig is met die rekenaars. My vraag aan jou is, Rian, daai element van technologie en toerusting, dit moet toch ook een aantrekkelijke element wees? Nee, absoluut. Ek denk, as jy net gaan kyk na van die twee van die meest opwindendste maatskappy in die wereld, dan denk jy aan iets soos Apple, Google, dis elektroniese maatskappye. Dan praat ons nog eers van Microsoft en ander maatskappye nie. Dis elektroniese maatskappye. En waar die ouwens wil kyk om hulle opbrengs te vermeerder, is technologie die sleutel in daai hele vraagstuk. Want dit is waar ons, en ons sien dit met die jong oukies, as jy na jou kinders kyk, waarmee hulle besig is, die babiekies kan al een tablet omtrent werk, en die Playstations en die goeders is volksvreemd selfs vir my, maar daai technologie is wat die jeug dryf, en dit is wat hulle, kom daar een ongelooflike dinamiese, wat fascinerend is, want ewe skielik begin jy nie net jou trekker met die presisie boerdery, hoe jy kan jou grondontledings doen, en soms, jou bemesting, en dit eenvoudig, jy klim die oggend op jou trekker, jy kan verslae uitprint van wat gaan aan jou specialiste gaan luister om te sê, maar dit is hoe jou grondprofiel moet lyk, dit is beter is, en daai julle ding, wanneer jy die technologie daar... Hy vat 1 millipit, dan sê hy die maat, kan kry behoort die maximum. Dan in die 1900s het jy soveel gekry en pitte op hierdie, hier kan hy nog 3 by kry en hier behoort DNA-analyse van, hoe kan ek op hierdie vlak, dit kom selfs op die punt dat die gradiënt jy dalk 1 of 2 byvoeg. Dis op daai, dit raak een verskrikkelike wetenskap, maar goed, John, my question to you, yes. In terms of in a bank, in net bank in your case, yes. Has that changed? Are we seeing a understanding in the finance. Yes, and maybe I might be better placed than some of the other banks, because in our bank, Nedbank, its specialization has been good, and I've been, you know, part of it. But one thing in the media, Silicon Valley, this is locally, I've got a niche product in the, and they're down to a per tree level, all those clever things. But for me, what's really interesting is, which we know that the value add to the farm is so important. So clever guys. But, you know, they're linked back to farming and to agriculture. It is all over the place. And you don't necessarily have expertise. It's bringing massive value to really, really exciting. Bank specialization that looks after the sense to private banks. The problem of it, the sort of... I was much more than I used to get about agriculture. So tell us what's happening. We want to know more. It's important. And if you link that as well, if you link it, for example, food, water, and also energy, if you take those three and you look at the planet as well, if you look at that whole value chain or that sort of ecosystem, it is so interlinked. And I think when I went to a WWF presentation, which we have a partnership with,
And if you look at their presentation, if that doesn't trigger something in anybody, it doesn't have to be a farmer, but in our whole sort of society, if you look at that impact and that circle, sort of, I think agriculture is some uncertainty we need to deal with, make no mistake, but the opportunities are massive. Unemployment, 26-27%. In the youth, it's probably closer to 50%. So, I mean, to almost assist the country to reduce that level in the youth in particular. Good. Van die paneellede gister het die punt gemaak dat, en het was deel van FCREA programma om nieuwe boeren in te brengen. Dus nou weer cijfer op die noemde van die Suid-Afrikaanse gemeente is werk verloor. Nou goed, ding was, hoe krijg die om uit te sikkel bij die boer, tot om te sê, maar om te boer is eindelijk, waar leed, hoe krijg mens die elemente aangesprek? Ja, jy sê toe, dis vooral een ding in landbouw, ek denk nie net in term van hierdie gesprek, maar twee definitieve verskillende werelde waarvan ons, ek vir myself, en ek kan dit doen deur te boer ingaan, en ek sien een ou wat achter in sy harte groentetuin het, is hy dan nou ook bezig om, ja, hy is bezig, want hy is bezig om die grond om te werk, en een leven te skep daaruit. So, daar is twee definitie. Die ene is om vir my een selfstandige leven te maak en vir my die minimum te kan deurgee. En dis net in een sekere raamwerk, binnen een sekere moet jy weer na die gemaakt vir my. Ek jy vir mekaar die dipper en ek baie die heel sociale systeme. Dit gaan baie oor hoe hanteer en deur met landbouw betrokken te raak jy direct met die sociale. Laas jaar op Nampo, of hierdie jaar op Nampo, het ons een geval gehad waar ons van ons eie IT van Nampo na my toe gekom en gesê, ek kan iets doen, ek kan een verskil vir, so die komponent en dan jylle dan, is het my groter, hoe skip. Nou uitkom, ek wil net opvolg met jou, Dirk. So, is hier, maak ons baie keer die verkeerde definitie van, een van die oosterse lande, Suidoos-Asie het op die tyd gestel dat die verskil by hulle het gekom in beleid toe hulle stap groter as een tuinier, is een boer. En ons moet dit optef. Het ons partij keer die verkeerde definitie? Ons praat nou baie van die beginkant, van waar raak jy een boer? Dit is daarom wat ouwens voel, maar ek is nie meer een boer, die ander spek. Wat specialiseer in primaire landbouw? Man, ek en jy gesê baie daar oor, as jy gaan vat, die aantal geld wat een ou moet leen, wat een producent is om in die grond te sit, jy moet een uitstekende bezigheidsman wees. Net om vir daai jaar te produceer, nou, ek het die toets gedoen en vir baie bezigheidsmanne gaan vraag, sal jy 10 miljoen rand gaan leen elke jaar om een nieuwe wens te hou, my risiko is beplanning as ek die type lening net gaan aangaan. En dis die so eindpunt. Maar die definitie bly die oom met grond uit begin skep, of wanneer jy voedsel uit levende wese uitskep, dan baie effect doen om meer te... Jy het nog een element. Ja, koud het is deel van my, ek het nou sal noem, as staan jy van mense van tyd om te kom kyk, dink of baie werk, het moendlikheid eindelijk my net is dat salaris en dan van die moet ons mis kyk belang oor spesifiek daai groting, voorsiening van onderrig, ons het verskeie arbeidsverhoudingskursus aanbied wat disciplinair ons het instansies soos BKB wat absoluut is baie wyd. Ek dink ons implementeer om 'n bietjie wyer vaardighede insluit. So die trekpunt van 'n landbouwer as die seer in primêre landbou, is dit nader as die siening van die ou wat heeldag op 'n trekker staan? Absoluut. Ons beklemtoon in ons totale waar respek ongelooflik belangrik is, absoluut die kern is. En respect vir die grond, respect vir dieren, respect vir jou personeel, waar in die brede sin is ons bezig met die skep van lewenswaardigheid. Rian, hoe het jy in landbou betrokken geraak? Is dat ook iets wat ons voorheen gesê het, ek het maar in landbou gemeenskappe geblei my hele leven lang, van kleins af was ons, tussen die meerwereld, ek kom van Mpumalanga af, so ons het daar tussen die milies rondgehardloop, so dit was eintlik al wat ek geken het, en soos wat jy groot word in daai lewe, het ek ook op 'n stadium half amper soos Jackie se seun wat wegbeweeg, gedink, maar ons gaan die corporate wêreld in, maar daar is, en ek dink wat vir my die oorgang gekom het, is toe ek gesien het dat met landbou
kan bezigheid ook wees. En dis wat ons nou oor gesels het, is dat jy kan op een klein vlak, kan jy praat oor bezigheid, jy het een boer wat grond het, en hy produceer sy mielies, maar jy het ook groot corporates, en ouwens groot maatskapie, wat op een massieve vlak bezigheid doen. En so, dis die wonderlijke ding van landbouw, is dat daar is eindelijk plek in die son, kracht, dit het my aangetrek, dat daar is in landbouw, jy hoef nie noodwendig net een financiële bestuurder te wees op een klein plaas nie, maar jy kan een econoom wees by een groot maatskapie, en jy is betrokken in landbouw, en jy kyk na die industrie, en jy is bezig met die industrie, en daar so het persoonlik vir my, het daar een verandering gekom, dat ek gesê het, maar dit is waar ek wil wees, en dit is opwindend, dit is vir my ongelooflik opwindend in landbouw, en Suid-Afrika is so een wonderlijke diverse land, as jy kyk na hieronder wat ons hier drywe het, ek was vir ruk lang ook betrokken in die wijnindustrie, ons het soveel facette in landbouw, ons is so divers, en ons het nou gepraat oor die toerisme, waar jy, as jy na een wijnkelder in Stellenbosch toe gaan, jy sien daar so ouwens wat bezig is om wijn te produceer, daar is een restaurant daar, dit is eintlik so 'n groot voorreg. Uitstekend. Ek gaan 'n oomblik toelaat vir enige vraag. Is daar iemand wat 'n vraag het? Ja, daar's 'n vraag. Goeiedag. Hoor dit. Wanneer dit kom by, is daar wie behoort die groter verantwoordelikheid? Meer na moet kyk, want ons het gister gestap het by of ingetree het by opleiding weens die tekorte en die gapings wat die staat daar gelaat het. So, is dit iets wat die staat meer na moet kyk om seker te maak dat die groeiende swart middelklas en wat die private... Baie dankie, ek dink dis a baie lekker vraag. Ek gaan begin by jou. Jy is deel van georganiseerde landbou op a baie hoë vlak. Hoe voel jy daar oor? Dis a baie goeie vraag en ek dink dis iets wat ons al hoe meer moet uitsit. Dis a verantwoordelikheid van allemaal. Ek denk nie, dis verantwoordelikheid van enkel persoon en nie, ons het gehoor hoe die privaat sektor deel is van die skole. Ons het gehoor dat die staat ook wil kyk na nuwe skole, waarna ons na skole toe gaan en vir hulle verduidelik waar oor landbou gaan en al die. En ek denk regtig, dis 'n verantwoordelikheid vir allemaal. En hoekom ek dit sê is, dit kom weer terug na wat ek gesê het, is dat landbou het 'n groot sosiale verantwoordelikheid in term van wat dit bied vir ons land toe. En dis hoekom dit 'n belangrike faktor is vir allemaal om op te neem, en elke een moet sy deel doen in daai opsig. Natuurlik is daar leemtes, waar ons voel, Jesus, ons kan so bietjie meer opjek, en bietjie meer bysit daarvan, en het so bietjie lig, maar dis 'n verantwoordelikheid van allemaal reg, deur die hele waardeketting, en ek denk, soos ek vanoggend gesê, ons is geneig om te dink net primêre landbou. Dit is nie net primêre landbou, dit is die hele waardeketting. Landbou was die vinnigste opneming in term van tegnologie. As jy kyk drones, naas die militêre aspek was landbou eerste wat het ingesit het, en landbouwers is deesdae amper, wil ek sê, as karre inkom met hierdie nou assistant driving technology, as ek nou die Engelse woorde kan gebruik, waar die kar homself ry, is ons, dis al vir ons ou nuus, bring vir ons nuwe nuus. Waar die wereld kom eers achter dit later. En so dis vir allemaal, dis nie net vir die hele waardeketting. Jackie, die vraag van, want ek dink dit sluit bietjie aan by waarmee jy begin het, wie se verantwoordelikheid groter gemeenskap bekend te stel? Ja, ek stem saam met Dirk, ek dink dit is allemaal se verantwoordelikheid om, en ek dink dalk moet die regering die beleid, ek dink, as dit van die boodskap sal baie gehoor versprei word recht deur almal. Ja, en dan, soos ek sê, ja, die belangrikheid van die toekomst. I'm gonna ask just a comment from your side. Yeah. You slightly on a different angle yet, again. Yeah. In terms of young people coming into the bank, is agriculture one of the target areas they would like to be involved? Yeah, certainly. I think my sort of personal kind of experience is that Bartlett Service, it's filling a person's dreams.
that with farmers, I've been in the first thing is when a farmer, you know, setting their farms, retiring, whatever, you, that where I am today, and you're one of the people, and it's about, you know, it's not just about rands and cents, it's also about, I did want to just add to that previous question. I think the government has a massive role to play in providing the right platform. A national development plan is a good example of that. There's some really good aspects, and I think Chapter 6 deals with agriculture. And so they have a massive role to play in that aspect. The private sector, however, I don't see the state providing the technology and so on, and could be part of the picture more so than they have been in the past, jointly with government. But so access to technology is not only for the sophisticated farmers, and we see it in countries like Kenya and so on, but you win 500,000 smallholder subsistence type farmers. So how do we get that technology to them through CE, available to them in a way, or moving into more of a community? I think there's a role for both. If the platform is will just take over, you know, and just in the more traditional rural areas. What for me is always the easiest, greatest opportunity is the yield gap between a little subsistence farmer and a commercial farmer. Yeah. Now that's a massive yield gap, but I believe most of that yield gap can be closed by a few simple principles. Yeah. Mm-hmm. The right quality inputs, the right know-how as to when to do what, and then make sure that the producer gets a market price. Yes. If you can get some of that, there's exciting principles. Well, that is really coming to Cape. We know that there's some high potential land in the Eastern Cape, and we've seen some really good developments in that area. But the one that I wanted to tackle was livestock, for example. Now we know in the informal sector on sort of communal land is almost as much livestock or cattle as in the formal sector. Yeah. And how do we pull that through into a market environment and create value for that product besides being in a traditional sense a store of wealth, but how do we now make that commercial? And, you know, we're starting to see value chains, and in this instance, a livestock value chain, be part of that, creating a marketplace for weaners to be sourced from the Eastern Cape to go into a value chain. And as soon as that happens, the producers will start to realize the value of their product, as well as then start to focus on things like what does the market want in terms of quality of the weaner, et cetera, the health, and is really good as well. They start to pick up the quality. Now that's where a younger guy, it will be much more in a creativity. I think the een ding wat vir ons opval is in ons projek wat ons het met die duisende klein boere wat ons deel het, het ons gesien die oomblik toe ons nuwe tegnologie infaseer, nuwe produksiemiddele, nuwe saadtegnologie wat buite in hierdie Silicon Valley landbou. Toe sien ons dat daai sprong dadelik gebeur. So, jy's nog steeds 'n huishouding gedeelte, maar jy produseer 'n kommersiële opbrengs. En dit het daai mense se lewens dramaties verander. Dit het vir hulle nuwe addisionele inkomste ingebring wat hulle nie altyd gehad het. Dit het hulle lewe verander. Baie van daai mense kom na ons toe en sê, as ons dit bybring met die jeug, die tradisionele ding, dis wat my oupa en my ouma maar gedoen het, en dit was maar half sukkelend gewees en hulle het dit maar gedoen. Nou sit jy hierdie nuwe prentjie by, En iewes skielik sê hierdie jeug, maar Jesus, hier's vir my 'n toekoms hier in, want hier's nou iets nuuts. Die opbrengs is nie 1 ton per hektaar nie, hy 6 ton per hektaar. Nou iewes skielik is hier 'n en outomaties kop 'n nuwe passie in en ek bly altyd sê landbou gaan oor passie. As jy eers in landbou betrokke geraak het, kom jy nie weer uit landbou uit nie. Jy gaan altyd in landbou bly. En daai is die tipe van goed wat die jeug daai kickstart gee om te sê, "Jesus, maar hierdie is iets wat ek iets van kan maak." So miskien is deel van die antwoord van eenvoudige hoër opbrengs van sukses daar nog 'n vraag? Ja. Dankie Theo. Jan, gou 'n ander ding hier aanraak wat Jackie so ligtelik oor gesels het. Ons praat van jeug, ons praat van werkskepping, want dis grond. En dit val my op. Ek het vanoggend met Dr. Johan Willemse, landbouekonoom, ook daaroor gesels.
dat toerisme, wat ook op grond, op die bodem, plaasvind en bedryf word, nie regtig integraal deel is van die werks- en opleidingsdebat rondom die jeugse toekoms, as 'n entrepreneursgeleentheid, as 'n loopbaangeleentheid, en ook nie deel is van die gronddebat nie. Dit word net gefokus op wat landbou se rol op grond is, maar niemand het nog gesê, kom ons kry toerisme om die tafel. En ons begin praat oor die nuwe werknemers, die nuwe ontwikkelaars, die nuwe eienaars in toerisme op hierdie selfde bodem. Kan ons miskien bietjie gesels daaroor, hoe kan ons toerisme deel maak van die jeugse ontwikkeling en die jeugse toekoms in landbou? Ek dink dis 'n baie lekker vraag, dankie. Jackie, het jy dis is na aanleiding van wat jy gesê het en ek dink dit is 'n baie sterk punt deel van die gesprek. Jou kommentaar? Ja, ek dink daar's baie moontlikhede en ek dink dit is 'n wonderlike geleentheid om dalk ook die jeugse belangstelling te prikkel. Want as jy nou self kyk na studente wat toerisme studeer, ek dink jy hulle weet wat is die die geleenthede daar buite nie. Ek bedoel, en jy kry baie boere wat sukkel en wat 'n ekstra been nodig het om 'n bietjie meer kontantvloei miskien daai gaping het, om miskien vir die en ek dink daar is baie soos ek sê, soos my seun nou op die oomblik wat nou half sy belangstelling in landbou verloor het omdat skoolvlak van landbou, en ek sê nie dis in alle gevalle nie, jy kry partykeer, maar ek bedoel daar is so baie goed wat nie op die regte maniere gebeur het, soos onderwysers wat miskien bietjie, hoe kan ek sê, ondergewaardeer voel, en dan het hulle nie meer, hulle verloor hulle passie en die manier hoe hulle die landbou vir die kinders voorstel is miskien nie wat het veronderstel is om te wees. My seun by die huis, so hy werk nou basis op die plaas, en jy kan sien, hy het nog steeds die passie, hy het nog steeds die liefde, hy het net die pad bietjie byste geraak. En dan, denk ek, dit moet ook by die kinders thuis gebring word, dan, soos jylle sê, dit is net op 'n trekker waar jy sit en jou hande vuil maak, daar is grote geleenthede ook, en toerisme, denk ek, moet as een van die geleenthede gesien word. Dirk, toerisme, is dit enigszins iewers iets waaraan jylle raak? Ja, ek dink op ons, in ons mandate is het meer in term van die waardeketting en meer by die primêre gedeelte, maar as ek kan aanhaak by dit, is die toerisme vorm 'n deel van 'n opvoedingsbasis ook. En in landbou moet jy 'n diversifisering in jou finansiële stelsel hê, omdat hy in siklusse beweeg, enige landbou kommoditeit beweeg in 'n siklus, so in daai siklus wat jy deur 'n dip gaan, moet jy iets hê wat jou deur daai siklus bring, en agritourisme is op baie dele van plase, is dit deel van daai risikobestuur. Om jou deur die siklus te vat. Om jou deur daai siklus te bring. Maar ek dink as ons nou praat in term van die jeug, stem ek kan onthou die reuk van iets, of so dit weer wakker word en sê, ja, maar moet ek nie dalk in die breër sisteme van dit definitief. Natuurlik moet jy ook besef, dis nie vir almal beskore nie, jy moet in 'n gebied wees wat dit vir jou moontlik maak, maar die stadslede toe begin beweeg, en dat jy nou 'n stuk natuur in jou, en is, mense wil bietjie uitbeweeg en sê, wat daai gedeelte is, daai geleentheid. Dankie, daar's 'n Emil, en ek wil regtig vir die bespreking wat môre hier plaasvind, jy weet, ek is al die jare 'n boer en gewees, en vreeslik pla is dat die jong manne kom na jou toe en sê vir my, oom, hoe sien jy die dinge? Moet ek aangaan, of wat moet ek nie bedryf hier? Want alle kom het vanmorgen is by ons allemaal om daar nou gemeenskap by. Dit is ding wat patiënt gevoel van onderwijs. Nou daar het er omtrent 600 leerlinge, en het sal seker nou opgenaam tot 1200. Ja, nie, kan jy gaan in technische richting, waarvan landbou een van die richting, baie, baie belangrik vir ons as plattelandse gemeenskappe om saam te staan.
en om al die dingen te kan doen om ons mensen, jong mensen, weer terug te trekken naar die landbouw toe. Die punt waar die landbouwbedrijf integrale gedeelte van voor jou, jou publiek van buitenaf. So, ek wil net sê, het is verskriklik belangrijk, maar ons sal om hierdie ding te red, vlak hier. Onteiening sonder vergoeding. Hoe moet ek nou gaan in een landbouwbedrijf en waar sekerheid wat dit betreft? Dit is een groot fout, die mense weet nie wat hulle, wat die risiko is waarin hulle gaan begeef voor en toe nie. Hulle is bang met hierdie ding ook van ons kant af. Probeer om dit te sterker. Ons net interessant was het in een van die gesproke en Bayer en Monsanto is die paneel voor makkelijk is om kapitaal in genoem waar sy, so ek dink dis een omgeving vraag van koop nog een stel vraag ek is nou ek aan om net dame ek moet keuses maak hoekom landbou vraag uit die gehoorheid op en ook aan elke paneel daarom ook net van leerlingskap en op alle vlakke. Een leerlingskap doen maar in die richting van landbouw of moet hy maar dier die ranks gaan, dier die bank en dan een dag gaan het al per ongeluk by landbouw. Ouens wat rarig hengse technische vaardighede gaan instappen, julle opinie rondom dit leerlingskap en dan ook van die school af, is daar vir julle leerlinge geleentheid om vanuit die school vlak uit, sonder verdere tertiaire akademiese opleiding, is daar geleenthede vir leerlingskap. Baie dankie. Ja, kom ons vat gauw die vraag hierdie kant, en hier is ook een vraag, en dan is hier een vraag, en dan gaan ons dier hierdie drie vraag sommer gelijk. So die vraag, die kernvraag is leerlingskap, is daar een vlak waar jy kan betrokken raak, waar jy kan inkom in die gesprek in? Goeiedag, my vraag het met betrekking tot slaagvereistes, iets wat ons lesers baie frustreer toe raak. Ek het gedink, ons praat van boer en dan dink ons aan die beeld van die boer op die trekker of die persoon op die trekker en dan dink mense noodwendig aan iets soos wiskunde nie. Natuurlik sal wiskunde, biologie, rekenkunde gee vir jou 'n bietjie van 'n voorsprong as jy veral met data en tegnologie en hierdie goed werk. So ek het gewonder die laaslaagvereistes, hoe raak dit, jy weet die potensiaal van die type boere wat mense gaan kry as jy sulke laaslaagvereistes het of wiskunde nie as noodsaaklik beskou word nie. Dankie. Baie dankie. En die laaste vraag, die meneer hiervoor, die mikrofoon is op pad. Môre, my naam is Sidney Armoed, ek is van Transoeverweg in Nuis. My vraag is, ek was nou die dag hier in die omgeving gewees, ek skryf baie plaaslik, by jy school van een spesifieke kind wat landbou, landloop doen. En ek gesels met die schoolhoof en hy sê vir my, weet jy, wat my bekommert op hierdie stadium van ons kinders, want die kinders is op die plaas, hulle word op die plaas groot, maar hulle is by jy school. Hy sê vir my, een van my bekommert, as ek van die dag vir die kind, wat wil jy word? Kind sê vir my, ek wil op die plaas gaan werk. Hy vraag van, wat wil jy op die plaas toe gaan werk? Wat wil jy doen op die plaas? Hy sê, nee, my pa op die plaas werk, ek wil ook op die plaas gaan werk. My vraag is, hoe gaan ons die perceptie verander van kinders wat sy paas op die plaas werk, hy wil op die plaas gaan werk, om net een plaas arbeider te wees. Hoe gaan ons die verander om vir die kind in sy kop te kry, jy kan op die plaas gaan werk, daar is goed geleendhede, maar nie noodwendig as 'n plaas arbeider nie. Dit is my vraag. So ek dink is dit drie baie lekker vraag. Die een gaan oor die vakleerlingskap, amper een mechanisme om in te kom. Die ander ene gaan oor wiskunde, die toelatingsvereistes, die kundigheidsvlak. En die derde vraag, dink ek, wat ek dink is een baie belangrike vraag is, hoe kry jy jong mense se positionering verhoog? Dat hulle kan landbou doen, maar ek kan, hoekom vastgevangde, ek gaan begin by Andrei kappe, nou het dit die arbeider op ek kan, en ek mag alleen, die rol van die privaat sektor, wat tot die kan aansoek doen, waar hulle kan toeleerders geïdentificeer word, en by ons is het wel die geval,
financieel belê in 'n kind of in 'n pa te hierdie leerder vorder in die grade, word keuses gegee in hierdie leerder as hy gelei hom op in 'n sekersies kan jy in 'n finansiële sektor of produksiesektor. Belangrik is dat leerders bloot word aan die leerders. So dat hulle sien wat gebeur by hierdie skool en dat hulle sou kon die kinders se lewens vorentoe, maar dat hierdie spesifieke leerder kan waarde beroep en tot die instansie. In terme van, ek kom net gauw terug en ek dink sekundêre opleidingsinstansie is daar geweldig beurse. In landbou, by ons spesifiek, is daar van die instansies wat vir ons beurse toeken. Leerde, standaard, ook dit vir die belangrikheid van wiskunde, ek dink af graad 8 af, verskillende laerskole, so jou hoërskool het 'n taak van oorhou en jou dit kan werk en dit werk normaalweg en dan hier by graad 10 die vakkeuse is tussen wiskunde geletterdheid en wiskunde jou swakker leerder gaan wiskunde geletterdheid neem. Wiskunde geletterdheid bied toelating tot kursusse in die sekondêre opleidings sektor, maar normaalweg net 'n BA kursus as dit 'n graad kursus is. Maar wel by jou landbouinstansies en ek dink spesifiek aan Elsenburg en Grootfontein, maar daar is 'n spesifieke standaard, spesifieke presentasie wat jy moet behaal in wiskunde geletterdheid. Maar as jy wil toetree tot grade en spesifiek sekere grade, ek dink spesifiek aan landbouingenieurswese, veeartseny, dan moet jy ook goed wees in wiskunde en fisiese wetenskap. So wiskunde baie belangrik. Ek dink skole doen geweldig baie om vorder. Dit bly die twee moeiliker vakke in die syllabus is wiskunde en skynat. En dit is uiteindelik die ouens wat verseker ook in jou BSc rigtings tot dit sal toetree, maar daar is ook ouens wat miskien nie so goed is in wiskunde nie wat wel BA Griek gaan doen en wel op een of ander manier deur middel van 'n leierskap ook toetree tot landbou. Ja, net ek dink daai punt wat ek net wil byvoeg dan is, dit wil sê in skole waar wiskunde werklik nie op standaard is nie, is besig om vir daai leerders 'n agterstand te gee. Hulle maak 'n klomp deure toe. As die skool se wiskunde nie op standaard is nie, is daar deure wat toe is, ongelukkig. Ja, ongelukkig is dit so. Ek wil net gou kom by die eerste vraag oor die seun wat hy wil maar net 'n plaaswerker word. In daai opsig dink ek ook die rol van die skool is geweldig belangrik en miskien sou dit in die geval iemand het net nou hier gesê dat ek dink is Jackie by die skool fokus hulle op ander goed. Jy moet onthou dat by 'n gewone hoërskool gaan daar nie baie sterk op landbou gefokus word as hulle nie landbou wetenskap as vak het nie. As hulle nie landboustuurspraktyk as vak het nie of nie landboutegnologie nie. Dis die drie vakke wat by 'n landbouskool aangebied word. En by 'n landbouskool gestel. Van landbou sien. En hy gaan plekke sien waar daar geleentheid vir hom is. So ek as dit my kind is, dan sal ek met hom 'n draai ry en ek sal 'n paar plekke besoek waar hy verskillende bedryfsektore van landbou kan sien. Motivering op skoolvlak, beroepsonderrig en opleiding in terme van lewensoriëntering by op skoolvlak is baie belangrik. By ons is ons baie sterk gefokus op landbou. Ek dink wat daai punt vir my swaarder of moeiliker maak is, dit is ongelukkig dat dit die ervaring is van die kind op skool. Dit is, en ek dink dit is in baie gevalle is dit dalk effens, dit is iets wat die skoolstelsel moet na kyk. Jy, dis toch deel van ontwikkeling. Dis as daar nie om jouself in 'n ander omgewing te kan bevind nie, dan is dit is eintlik effens tragies om dit nou maar eerlik te stel. Sien, hoe kan ek gou kom? En ek weet julle tyd is min. Daar is nou, ignoreer hom hoor, hy is nie belangrik. Hy maak my besier nie. Daar is nou gegeven repliek lewer daarop. Die moontlikheid dat dit is landbou studies, nie landbou wetenskap nie, landbou studies
en ons moet commentaar lever op die syllabus van dit. Die kans is baie, baie goed dat dit in graad 8 en 9 een van die vakke, soos bijvoorbeeld technologie, kan vervang. Daar is 2 uur studietijd nodig of onderrigtijd, en dit sal ook in landbouwstudies gebeur. En dan weet ek, as ek, daar is geweldig baie navraag en ook aansoeke by skole vir implementering van landbouvakke. Een skool soos Calitzdorp gaan nou by ons kom aanklop vir hulp met die syllabus en die opleiding van landbouwstap. En ek skryf dit ook toe, Theo, aan die enthousiasme en die hulpverlening van Weskaap onderwijs, maar ook Weskaap regering, regtig in die Weskaap. Kry ons die ondersteuning en daar gebeur nogal ietsie by ons. Oor die sê, maar dit word tragies aangewend, weet. Dit gaan oor hoe ontsluit ons om meer as dit te kry. En die tragiese deel is reeds passievol oor landbou. Hy is reeds daar wat hy sê, ek is bereid om enigiets te doen, ek wil net in landbou wees. Maar dit gaan oor hoe gaan ons die kind se potensiaal ontsluit. En ek dink dit vorm deel van die leierskap gedeelte. Nou, ek het 'n groot ding wat ek altyd sê in landbou is, ons het een groot voordeel as jy na die primêre produksie kyk. Aan die primêre produksie kan 'n kind leer op die plaas. Die dag wat hy kan loop op daai plaas, begin hy al klaar leer. Waar bitter min ander mense wat in ander dele van die samelewing het daai voordeel. So hy leer, hy klaar daai passie gedeelte. Die probleem kom in 'n nuwe toetreder wat nie daai voordeel het nie. Hoe kry ons vinnig genoeg hom daai vaardighede toegedien? Hy het nie daai leerskool gehad nie, so hy moet opnuut nou al daai kom ons sê ten minste 18 jaar se ondervinding moet hy nou opbou. En dis waar leierskap 'n baie belangrike rol speel, want dit bring vir hom daai kennis in en dit gee hom daai geleentheid. En soos ek weer gesê het, dis jy kan in 'n IT-omgewing kom en met 'n leierskap kan jy leer van landbou en jy kan agterkom maar ek kan iets doen wat ek 'n wow kan maak in landbou. Is daar nog iemand wat iets wil op enige van hierdie vrae wil of yes, Jackie? Met die wiskunde wil ek net sê my persoonlike mening is baie keer sukkel kinders met wiskunde op skool. En die tragiese van alles is daai kind wat 'n agterstand het, word net agtergelaat. Hulle konsentreer altyd net op die beste presteerders en ek dink dis baie verkeerd. Maar daai ander kind het ook drome en hy wil ook dalk in 'n rigting ingaan waar wiskunde een van die belangrike vakke is wat hulle moet hê. So ek dink daar moet skole met meer konsentreer op daai kinders wat sukkel, want ons persoonlik moes nou vir ons dogter ekstra wiskunde klasse laat vat, want die onderwyser sê vir jou hulle het eenvoudig net die tyd om aan elke kind daai ekstra aandag te skenkie. So ek dink dis baie belangrik en dis ook dalk waar kinders dalk voel okay, ek sal dit nog nie maak nie en dan verander hulle van vakkeuses en dis nogal baie hartseer. En dan op grond van die denkwyse van die kind op 'n plaas, wat op die plaas groot geword het, wat nou wil in die landbou ingaan. Ek dink ons moet net onthou, baie van daai plaaswerkers op ons plaas het 'n baie lae lewensstandaard en 'n baie lae morele waardestelsel. So ek dink dit is ons boere op die plaas se verantwoordelikheid om ons mense op te lei en op te voed, om uit daai groef uit te kom en daai manier van dink. Want onthou, soos jy sê, die kind het daai liefde vir landbou en hy wil in die landbou wees. En baie van die kinders los die skool op 10, 12, 13, want hy wil op die plaas wees, dis wat hy wil doen. Maar wat se ondersteuningsnetwerk, wat se ondersteuningsraamwerk het daai kind om vir hom tot sy volle potensiaal te laat groei. So ek dink die boere op die plaas het 'n baie groot verantwoordelikheid teenoor hulle plaaswerkers. En wat ons moet onthou is, as jy wonder jy hoekom maak ek nie geld nie, hoekom sukkel ek so? Dis omdat jou werkers is onopgevoed, jou werkers is nie bemagtig nie. So ek dink as jy met jou werkers begin en jy belê in jou werkers, dan sal jy saam kan 'n sukses van jou besigheid maak. Goed, ek gaan, baie dankie vir die vraag, ek hoop dis beantwoord. Ek gaan vir elkeen vra, Johan gaan seker nou sê, ons het omtrent 30 sekondes oor, maar dis nou maar dit. Ek wil vir elkeen vra om net kortliks,
as jy vir 'n jong mens vertel waaroor die geleenthede in landbou gaan en hoekom dit 'n opsie is. Kyk, daar's verskillende mense, party mense wil mense verskil. Maar wat kry ons die onseker hierdie gesprek? So ek gaan begin Rian by jou. Hoekom van my kant af wat nou by die finansies betrokke is, as jy finansies gaan swat het, dan neem ek en wat rekeninge in effek sit is om inligting saam te stel en om dit op 'n sinvolle wyse vir mense te gee om besluite te kan. Want ons het as landbou het ons inligting nodig en ons het daai syfers nodig sodat ons beter kan doen. En as jy in daai omgewing ingaan, dan is hulle Engelse praat van the world is your oyster. Jy kan letterlik enige plek heen gaan, want ouens is op daar's 'n ongelooflike navraag na ouens wat die kundigheid het wat inligting kan verwerk, dit kan saamsit en dit in besluitnemers se hande kan sit sodat hulle effektiewe besluite kan neem wat verdere deure oopmaak en daai verdere deure kan jou op paaie vat wat jy nie gedink het nie. John, why agriculture? I think the simple reason is that we know that to the GDP. But if you look at the multipliers and the linkages into the greater economy, it's as far greater than that. And I think that's where the opportunity lies. You know, in commercial farming. I really believe this is a wonderful thing. I think it's also very key for in our journey as a country, agriculture's got a massive role to play. And there is massive opportunities. And even for Jackie, if her will come back to agriculture and be able to add a whole lot of, always have that. We add a whole lot of value back. My last parting shot is that at some point into agriculture and into this discussion, farming to whatever it is, you know, we Constitutional Review Committee is busy, possible potential changes to the Constitution. In the short term there is going to be some uncertainty. Through that uncertainty, we know what the rules of the game are. Jackie? If you're on a landbou, gaan ons mense dink jy altyd, waar kom die toe? En ek bedoel, ja, as mense ek het part of IT you can be healthy in agriculture value chain and nee, as jy jou liefde jou absoluut in landbou jy kan dien dan daar sê. Dankie vir die gesprek John, Jackie, Rian, Dirk, Andre. Ek het hier by Nampo Kaap sluit dit. Dit was 'n baie lekker gesprek. Thanks.